Goeiedag en weer eens welkom by Jesus Christus Leef in Jou. Die plek waar ons die goeie nuus van die evangelie van Jesus Christus verkondig. En vandag wil ek met julle gesels oor 'n pragtige vers in die Bybel in Korintiërs 3, 2 Korintiërs 3, 17 wat sê die Here is die Gees en waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. Ek wil dit weer sê, die Here is die Gees en waar die Gees van die Here is, daar is vryheid. Maar voor ek begin wil ek julle eers 'n storie vertel. Daar was 'n persoon wat uit Christelik groot geword en maar hy was gereeld geboelie deur die duiwel. Hy kon dit nie verstaan nie, want hy het probeer om reg te leef, maar hy kon dit nie reg kry nie. En toe iemand, want die duiwel het na sy huis toe gekom en klop hy aan sy deur, en dan, as hy sy deur oopmaak, dan slat hy vir hom pimpel en pers, en hy verniel hom. En toe vertel iemand hom van Jesus, en sê vir hom, maar weet jy, Jesus gaan vir jou beskerm van die duiwel, en jy gaan heeltemal ontsla raak van jou probleem. Jy moet hom net aanneem, en hy besluit, okay, ek gaan dit doen. En hy neem Jesus aan, en hy nooi Jesus nou na sy huis toe. En toe is Jesus nou binne in sy huis, en nou wag hy vir die duiwel om aan sy deur te kom klop, want hy weet nou, hierso is iemand by hom wat hom gaan help. En hy hoor die klop aan die deur, en hy spring op, en hy hardloop na die deur toe, en hy maak die deur oop. En daar gryp die duiwel vir hom, en hy slat vir hom pimpel en pers. En hy los hom daar op die grond neer, en hy is baie teleurgesteld. En toe die duiwel nou weg is, toe draai hy om, en hy kyk nou na Jesus, toe hy sê, Jesus, maar hoekom het jy my nie gehelp nie? Toe sê Jesus vir hom, wie het vir jou gesê om die deur oop te maak? Jy sien, en dit is wat ons moet besef. Hierdie evangelie van Jesus Christus is bevrydend, dit verlos jou, dit maak jou vry, dit maak van jou 'n tempel, 'n heilige tempel van God. En jy moet daai tempel bewaar. Ander woorde, jy moet nie deure oopmaak en goed in jou lewe toelaat wat jou kan vernietig nie. Niemand kan daai deur oopmaak nie, net jy. Onthou, God het ons krag gegee om te kan heers op hierdie aarde en ons kan nie meer iets as 'n verskoning gebruik nie, want die krag wat in ons is, is groter as enige iets wat in die wêreld is. So die Gees van die Here is vryheid. So waar is hierdie Gees van die Here? En dis wat ons moet besef. 1 Korintiërs 6:19 sê, weet julle nie dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julleself behoort nie, want julle is duur gekoop. Verheerlik God dan in julle liggaam en in julle gees wat aan God behoort. Kan jy sien waar is jou vryheid? Waar die Gees van die Here is, waar is die Gees van die Here? Binne in jou. En dit is wat ek vir mense sê, jy moenie vervulling in die wêreld gaan soek nie. Jesus het gesê, in die wêreld gaan julle probleme hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Met ander woorde, ek en jy kan nie vrede en vervulling daar buite gaan soek nie. Want dit is nie iets wat jy moet soek nie, dit is iets wat jy is. Met ander woorde, God maak van jou iemand wat 'n oorwinnaar is. God maak van jou iemand wat kan lief hê. Dit word jou natuur, jou goddelike natuur. Dis nie iets wat jy moet gaan soek nie. So as mense vir jou by die werk vra, hoe gaan dit? Moenie dadelik dink en dink hoe sleg dit aan die werk gaan en sê vir hulle, "Ag, weet jy, verskriklik nie." Dink aan, as iemand vir jou vra, hoe gaan dit, dink aan, wat is hier binne in my? En begin daarop fokus. God met sy grootheid en sy koninkryk is binne in my. En onthou wat ons al geleer het, is dat God se koninkryk geregtigheid, vrede en blydskap is. En waar is dit? Binne in ons. So wat is in my? Wat is in jou? Geregtigheid. Wat beteken dit? Jy kan voor God staan sonder enige skuldgevoel, omdat jy regverdig gemaak is deur wat Jesus gedoen het.
Dan vrede. Die Bybel is duidelik, dit sê, werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Wees nugter en waaksaam, want julle teestand die duivel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Hom moet julle teestaan, stand vastig in die geloof. Soos die persoon wat die deur vir die duivel oopgemaak het, leer Jesus ons, jy moet die duivel weerstaan. Jesus het geen plek aan die duivel gegee nie en hy het vir ons geleer, hy het geen houvas op my nie. Met ander woorde, moenie jou goddelikheid prys gee en soos Esau jou eersgebore reg verkoop vir 'n sonde of om iets goud te doen wat jou lewe negatief kan beïnvloed nie. Alhoewel ons in Christus is en ons vry is, moet ons altyd onthou daar's gevolge. Ons betaal baie keer 'n duur prys vir dit wat ons doen. Wat is nog aan ons? Ons het gesê vrede. Filippense 4 vers 6 en 7 sê, wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God en die God van vrede, wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Ek sê baie keer, ons lees die skrif, maar ons lees dit ook nie. Daar staan, wees oor niks besorg nie. Dis 'n opdrag. Met ander woorde, ons moet gehoorsaam raak aan die woord van God. As jy bekommerd voel oor iets, dan moet daar mos nou iets in jou wees, die woord van God is in jou, wat opstaan teen bekommernis. So, bekommernis kom na my toe, maar iets in my sê, ek moenie bekommerd wees nie. En dan moet jy besluit maak in geloof, en al in die begin al is dit vir jou moeilik. Sê, Vader, ek sukkel met hierdie probleem, ek sukkel om hierdie bekommernis te oorwin, maar kom help my. Heilige Gees, U wat in my is, is groter as hierdie bekommernis. Versterk my, gee my woorde, gee my insig, gee my wysheid om hierdie bekommernis te gaan oorwin. Moenie elke dag daai bekommernis vat waaroor jy bekommerd is en dag na dag vir jouself 'n rolprent maak waar jy dit kyk oor en oor en elke dag sien hoe die duivel inkom en jou pimpel en pers slaan. Ons is nie gemaak vir dit nie. Ons is gemaak om oorwinnaars te wees. Ons is gemaak om heersers te wees. Ons is gemaak om die autoriteit wat ons het te gebruik. Ons is gemaak om op slange en skerpioene te trap. Ons is gemaak oor al die krag van die vyand en ons is gemaak om te heers hier op aarde. En hoe heers ek op aarde? Met ander woorde, alles wat in hierdie aarde is, wat uit die aarde uitkom, moet ek oorheers. Wat kom uit die aarde uit? Alles wat jy sien. Alles wat jy drink, alles wat jy rook, jou klere wat jy aantrek, die motors wat ons bestuur, die huise wat ons het, alles was eens op 'n tyd in die aarde, 'n grondstof. En dis hoekom daai grondstowwe wat uit die aarde uitkom, ons is gemaak om te heers. So jy kan nie jou heerskappy, jy kan nie wie jy is, wil verruil vir iets wat tasbaar of sienbaar is nie, want jy is groter as dit. Ek is gemaak om te heers op die aarde. Jy is gemaak om te heers en nie oorheers te word nie. So daar behoort niks in jou lewe te wees wat jou verslawend kan maak nie. Jy kan nie sê ek is verslaaf aan iets nie. Hoekom nie? Want hy wat in jou is, is groter as hy wat in die wêreld is. Wat het Jesus gekom? Hy het gekom en gesê, die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het, hy het my gestuur, om die gevangenes vry te laat, om hulle wat gebroken is, te herstel. Om die wat in gevangenes is, hy het gekom om jou wat in gevangenes is, daar uit te haal en jou vry te maak. Met ander woorde, enigiets wat my bind, wat my kon gebind het, is nou net 'n gedagte, iets wat ek glo, iets wat my realiteit geword het. Maar ek moet besef dat God se koninkryk is nou binne in my. God en sy koninkryk. So daar's vrede binne in my. Daar's blydskap binne in my. En dit is altyd groter as dit wat teen jou kom. Dan die laaste punt is wat God in ons geplaas het, is blydskap. Dis geregtigheid, vrede en blydskap. En ons weet, wat sê die woord van God? Die blydskap in die Here is julle beskutting.
En Jesus het gekom, ons gered, ons vrygemaak, sodat ons blydskap kan hê, sodat ons vry kan wees, sodat ons 'n glimlag op ons gesig kan hê, sodat ons kan skyn, sodat ons kan straal en vir die wêreld wys dat Jesus Christus werklik leef. En dan leer Paulus ons wat ons moet bid. En ek gaan na vir julle lees in Efesiërs 4, daarvan vers 17, dan sê hy, mag die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die Heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring in kennis van hom mag gee. Ander woorde, kennis om te kan oorwin, kennis om vry te wees. Dan sê hy, wat moet ons voorbid? Verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel in die heiliges is. Ander woorde, toe Jesus sterf, toe erf ons alles wat hy het. Ons is nou erfgename van God. Met ander woorde, alles wat jou kon doodmaak, alles wat jou kon skade aandoen, het Jesus die prys voor betaal, en wat erf ek nou? Ek erf nou daai oorwinning, die oorwinningskrag van Jesus Christus. Dan gaan hy aan en sê, ons moet bid, en hoekom moet ons hierdie verligte oog van ons verstand het? Dan hoor nou hierso, sodat ons kan weet wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo. Na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het toe hy Christus uit die dode opgewek het en hom laat sit het in die hemele aan sy regterhand. Ek hoop jy het gehoor wat ons nou gelees het. Dieselfde krag wat God gebruik het om Jesus uit die dood uit op te wek. Daardie krag, daai grootheid, sê God, is in ons. As jy so daaraan dink, dan kan mens begin verstaan hoekom Jesus gesê het, as julle in my glo, kan julle doen wat ek gedoen het, en nog meer. Dan kan mens begin verstaan hoekom daar geskryf is dat niks vir julle onmoontlik is nie. Hoekom daar geskryf is dat julle sal vir berge sê om te skuif en dit sal net gebeur. Want daai selfde krag, onthou, daai krag het elke sonde, elke oortreding oorwin. Daai krag het elke mag, krag en heerskappy vernietig. Daai krag het die duiwel en al sy magte vernietig. En daai krag is binne in ons. En dit is wat vir ons weggesteek is. Dis hoekom daar soveel klem gelê word op wie ons nie is nie. Want kan jy dink hoe benoud duisternis is? Hoe hulle moet bewe, as hulle moet besef, dat daar 'n waarheid in God se kinders is, wat geopenbaar kan word. En as Jesus hulle so verslaan en so vernietig het, wat gaan gebeur as God se kinders opstaan in hierdie realiteit, in hierdie waarheid, waar ons besef dat hy wat in my is, is werklik groter as hy wat in die wêreld is. En dit word van ons weggesteek. En dit is hierdie openbaring van Jesus Christus, wat ons moet ontdek. Paulus leer ons wat Christus beteken. In 1 Korintiërs 1:24 sê hy, Christus is die wysheid en die krag van God. Dit beteken dat in Christus, dit is asof ons omvou word met die wysheid en die krag van God. Met ander woorde, dis die heerlikheid van God. Dit is soos 'n beskerming om ons. In Engels sê dit, we become untouchable. Hulle maak 'n fliek wat sê untouchables. Maar dit is wie ons is. Ons is God se kinders, gemaak om oorwinnaars te wees. En as die Bybel sê dat niks jou kan skade aandoen nie, dan moet ons dit begin glo en dit ons realiteit maak. Waar is vryheid? So jou vryheid wat jy soek, is nie in die wêreld nie. Jou vryheid wat jy soek, is nie om skuldvry te wees nie. Die vryheid wat jy soek, is nie om 'n ander motor, 'n ander huis, om anders te lyk nie,
om jonger te wees nie. Die vryheid wat jy soek, is binne in jou. Hoekom? Want die gees van die Here is vryheid. En die hele koninkryk van God, wat geregtigheid, vrede en blydskap in die Heilige Gees is, is in ons. Wil julle ook net ietsie sê wat mens nie altyd aan dink nie. 1 Korintiërs 3:16 sê, die Heilige Gees is in ons, omdat ons die tempel van die Heilige Gees is. 2 Korintiërs 13:5 sê, dat Jesus Christus in ons is. Wat? Kyk wat sê Jesus in Johannes 14 van vers 23. Jesus sê vir hom, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar en my Vader sal hom lief hê. En ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. Ek hoop julle het gehoor wat ek lees. Jesus sê, as jy hierdie woord wat hy ons geleer het, as jy dit vat en jy glo dit en jy maak dit jou realiteit, jy gehoorsaam het, dan kom hy en die Vader en hy maak hulle, hy maak jou sy woonplek. Dit beteken dat die volheid van God binne in ons as sy kinders is. Hoor wat sê Kolossense 2 van vers 8. In hom woon al die volheid van die Godheid liggaamlik. Dit hou nie daarop nie. Hoor vandag wat die Here vir julle wil sê. Julle het die volheid in hom, wat die hoof is van alle owerheid en mag. Ek hoop jy kan hoor wat God vandag vir jou wil sê. Die volheid van wie hy is, die volheid van Christus, het hy in jou en my geplaas. En ons moet in daardie realiteit begin opereer. Ons moet in daai manier van dink aankweek. Ek is wie ek, ek is wie ek is. Ek is nie wie mense my definieer nie. Ek is nie wat die mense by die werk, by die kerk, by die huis, my vriende, almal het 'n opinie van my. Maar die enigste opinie, hoor vir my, die enigste opinie wat geldig is, is die opinie wat God oor jou het. En daai opinie is in ewigheid vasgeskryf. Dit het in ewigheid begin en dit sal vir ewig wees, waar hy gesê het, kom ons maak mense in ons beeld en ons gelykenis. En hy het ons gemaak om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te kan wees. En dit is wie ons is. In 2 Korintiërs 5:17 sê hy, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan, kyk, alles het nuut geword. Daai nuwe skepsel beteken, dis 'n nuwe skepping, dit is iets wat so besonders, so heilig, so groot is, dat het nog nooit gesien of ervaar is nie. God maak jou in sy beeld en sy gelykenis, en hy plaas sy volheid in jou, daar's 'n skat, in ons, die Bybel praat van die erdekruike van God, se skatte, wat binne in ons is. En dan wil iemand vir jou kom sê, jy is nie goed genoeg, of mooi genoeg, of slim genoeg, of oulik genoeg nie, is nie. En dit is net 'n opinie van 'n mens. En ek wil jou herinner, dat God jou gemaak het, spesiaal ontwerp om so sy seun Jesus te kan wees. In 1 Johannes 4 daarvan vers 17 dan sê hy, God wil hê dat ons vrymoedigheid het in die oordeelsdag. Dan sê hy, hoekom? Want hy sê, want soos hy is, dis Jesus, is ons in hierdie lewe. Dis nie soos ons gaan wees nie, dit is wat God deur Christus vir ons gedoen het.
Hy sê in Romeine, as ons gelykvormig geword het aan sy dood, as ons geglo het dat ons saam met hom gesterf en saam met hom opgestaan het, dan kan ons mos nou glo dat ons saam met hom kan lewe. Die Bybel is baie duidelik, dit sê, ons het die oorvloed van genade en die gawe van geregtigheid ontvang. Hoekom? Sodat ons in hierdie lewe kan heers oor alles. Daar is niks daar buite groter as jy nie. Moenie dit wat God in jou gesit het, deur jou eie denke en jou eie manier van doen en late vernietig nie. Waar die gees van die Here is, daar is vryheid. En ek sluit af met Efesiërs 3, waar Paulus bid, dan sê hy, ons moet in staat wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte, die lengte, die hoop, hoogte en die liefde is. En die Christus te ken, wat die liefde van Christus te ken, wat die kennis oortref. Hoor nou hierso, sodat ons vervul kan word tot al die volheid van God. Kan jy sien? Romeine 5:5 sê dat God het die liefde van hom in ons harte gedeponeer. Nou ons het daai liefde, en omdat ons daai liefde van God het, het ons nou die vermoë om in hierdie waarheid te kan opstaan, in liefde te wandel en gevul word met al die volheid van God. Waar jy soos Jesus in 'n boot kan wees, as die storms kom sê, gaan lê wind, wees stil. Kom ons bid saam. Vader, ons besef vandag hoe groot hierdie woord is. Ons besef dat daar iets in ons vandag wakker gemaak is. Daai saad wat ontkiem het en niemand gaan dit keer nie. Christus is in ons die hoop van heerlikheid en ons dankie dat U ons die heerlikheid gegee het, dat U ons die wysheid en die insig gegee het om in hierdie realiteit op te staan. Ek bid nou dat U ons versterk, inspireer om te wees wie ons in U is. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. So, hierdie woord van God is, ek hou van die Engelse woord, awesome. So, vat dit, maak dit jou eie, maak seker, Jesus Christus is Here en Meester van jou lewe. Hy vat jou na die Vader toe.